Hartlike goeiemôre. Dit is Donderdagoggend, nê. Nee, vandag is die 9de Julie, die jaar 2026. My naam, Danie Gerf, is my weer 'n eer en 'n voorreg om saam met jou te kan kuier rondom God se woord. Halleluja. Vandag gaan ons bietjie gelees hierso uit God se woord uit Psalm 103 en dis weer eens 'n opdrag wat ek en jy moet gee. 'n Opdrag vir wie? 'n Opdrag vir ons siel. Sê ons moet ons siele opdrag gee om die Here te loof en prys. Ons lees hierso Psalm 103. Loof die Here, o my siel, en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Loof die Here, o my siel, en vergeet geen een van sy welbehae nie. Wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met die goedertierenheid en barmhartighede, wat jou siel versadig met die goeie, sodat jou jeug weer nuut word soos die van 'n arend. Die Here doen geregtigheid en reg aan almal wat verdruk is. Hy het Moses sy weë bekend gemaak en aan die kinders van Israel sy dade. En so kan die Here dit ook vir my en vir jou gee. Maar daar's iets wat ek en jy moet doen. Ons moet die Here dien met alles wat in ons is, wie ons is. Nie net 'n uur op 'n dag of net op 'n Sondag of net op 'n Woensdag nie. Elke dag van jou lewe. Jy moet jou siele opdrag gee. Kyk, want ons vlees is nou maar nou net bietjie moeg. Ons vlees wil nie altyd in stilte tyd gaan nie. Ons vlees wil nie altyd alles doen wat die Here van ons verwag nie. Ons moet onsself daarin doen. Jy moet jouself 'n opdrag gee en sê jy moet, siel, jy sal, jy moet dit doen. En dit is wanneer hierdie goedes begin in plek gaan val. En wanneer ons dit gaan doen, dan kom die Here en hy gee vir ons sy beloftes. As ons gaan kyk daarso in verse 8, barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Verse 11, want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees. So ver as wat die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. En soos 'n vader hom ontferm oor die kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. So daar is vir ons 'n beloning wanneer ek en jy ons siele opdrag gee om te sê ons moet die Here dien en loof. Want dan kom die Here en hy kom beskerm ons en hy verwyder my en jou sonde. Party mense sê ja, ek het so baie gesondig in my vorige lewe, die Here sal my nooit vergewe nie. Die Here sê in sy woord, hy sê hy vat jou sonde en hy gooi dit weg so ver as wat die ooste van die weste is en hy kyk nie eens nie daarna nie. So moenie laat die vyand kom en jou kom herinner oor jou verlede nie. Dis verlede. Daai is ou koeie in 'n sloot. Ons gaan daar grawe hulle nie op nie. Hy sê verder vir ons vers 17, maar die goedertierenheid van die Here is van ewigheid tot ewigheid oor die wat hom vrees en sy geregtigheid vir kindskinders, vir die wat sy verbond hou en aan sy bevele dink om die te doen. Die Here het sy troon in die hemel gevestig en sy koninkryk heers oor alles. Loof die Here, sy engele, kragtige helde wat sy woord volbring in die gehoorsaamheid aan die stem van sy woord. Loof die Here al sy leerskare, sy dienaars wat 'n welbehae doen. Loof die Here al sy werke op al die plekke van sy heerskappy. Loof die Here, o my siel. En dit is wat ek en jy moet doen. Ons moet die Here loof met alles in ons, wat ons is, wie ons is. Ons kan niks doen sonder die Here Jesus Christus nie. Jy kan miskien dink jy kan iets doen, maar jy kan nie. Sonder God is ek en jy verlore. Amen. Kom ons bid saam en ons vra die Here om ons te help sodat ons ons siel vir hom sal gerig hou. Halleluja. Halleluja, Abba Vader, Here, baie baie dankie weer eens vir die woord, Here. Dankie dat ons net vanoggend kon lees, Here, soos wanneer ons U vrees, nie vrees soos ek is bang nie, maar vrees vir hierdie groot God, hierdie almagtige God, hierdie soewereine God. Here, dat ek sal weet wanneer ek my hart en lewe vir U gee, kom U en U kom maak my skoon. U kom reinig my van alle ongeregtigheid en ek staan rein en voor U. Here, baie baie dankie. Seën ieder en elkeen. Here, dat elke persoon wat vandag ingeskakel is sal hoor dat hulle hulle siel 'n opdrag moet gee. om U te loof en prys. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, onthou wat ek altyd sê, alles wat jy doen, moet jy God kan verheerlik, nê? En as jy die Here nie daarin gaan verheerlik nie, stop daarmee. Julle moet 'n geseënde Donderdag hê. God bless.